Goeiemôre vriende. Ek dink ek gaan eers vinnig die afkondigings hanteer. Dan, want omdat ons in die begin van die jaar is, belangrik om al hierdie goedes net vir mekaar te deel. Soos wat jy reeds weet, gelyktydig met die erediens het ons die kerkgeleentheid vir ons jong mense, die kinderkerk wat vir 0 tot, nie 0 nie, voorskool tot en met graad, so die graad 3's, hulle is in die jeughuis, en dan al die ander kinders kom dan daar in die tent by mekaar, maar ons skep ook die ruimte as die ouers besluit, hulle wil die kinders eerder in die kerk hê, dat hulle ook hier kan sit. Dieselfde boodskap geskied op al die vlakke, en ons het nou gister vir Roel van Fritsie gehad, dit was lekker om die 2 leraars, die een wat hierdie kerk gebou het, en die een wat voor my was, hier te gehad het, dit was nogal interessant hoe hulle geloop het en geëvalueer het ek droog gemaak, of het ek minder droog gemaak, staan die kerk daarom nog en alles, maar hulle was toe nogal gelukkig geweest met die gemeente, en hulle het goeie ervaringsleertegnieke vir die mense aangeleer, daar was so 'n bietjie meer, net so 30 plus minus, ek kan nie presies onthou hoeveel mense nie, wat die kursus bygewoon het, die tegnieke vir die mense geleer het om vir die kinders aan te bied. So ek is baie bly oor die geleentheid wat dit was. En dan, so asseblief, en as daar enige vrae is, praat met my. Die belydensklas ouers, direk na die diens, as julle net vir my hier onder sal kom sit, laat ons vergadering met julle gaan hê. Die hokkies, die moederskamers is aan weerskante oopgesluit, die hokkies agter is die kleintjies in die kerk wil groot maak, dat hulle sit. Dan gaan ons van die 2de Februarie af, gaan ons begin met ons het altyd genoem die kwad-eeuwers, dis die naskoolse jongmense, so 18 tot 32, so jy kan vir Tonia kontak, of vir myself, ons gaan die 2de Februarie daarmee begin, dis 'n hamburger braai, so julle kan net daarso kom saamkuier. Dan vanaand is downtime by die hoërskool, dis vir graad 7 en op, hoërskool jongmense, graad 7 en op, downtime begin weer vanaand by die hoërskool, en dit is van 6 af, die jongmense kom gewoonlik bietjie vroeër, om touch rugby en bietjie volleybal nog goed te speel, maar probeer om nie vroeër, ek sal sê is 5:30, want dan, dis gewoonlik wanneer daar volwasse toesig daarso is. Die visionering eerskomende Saterdag, dis vir die kerkraad en al die aksiespanne, as jy wil deel word van die visionering van waartoe die gemeente beweeg, saam dink en so, kontak vir my, jy is welkom. Saterdagoggend gaan ons dan 7:30 begin, ons behoort nie later as 12:00 klaar te wees nie. En dan is dit die musiekgroep, oefen eerskomende donderdag aand weer, ons wil probeer reg wees vir die nagmaalgeleentheid, die 8de Februarie, die kindergeleentheid met die doop gaan, volgende Sondag gaan die kinders eers in die kerk wees, tot en met die doopgeleentheid klaar is, dan beweeg hulle uit, die nagmaalgeleentheid gaan hulle volledig deel van die erediens wees. As jy weet van iemand wat gitaar speel, of klavier, want dan kan hulle eerder die klavier speel, en dan sal ek die gitaar speel. So asseblief ons kort mense in die musiekgroep, as iemand weet wat van gitaar en klavier kan speel, 2 persone, dit sal baie lekker wees, hoef ek niks te doen nie. So asseblief, dit sal vir my goed wees. Dan is dit ek kyk dan ook na die verjaarsdag vir die week, en almal wat op die voorbereidingslys is. Ek net kyk of ek Anita, die Bybelstudies begin nou weer woensdagoggend, woensdag aand, môreoggend by die diensentrum, en dan kyk, daar het ek alles gedoen, die deurkollekte gaan vanmôre vir die ouerhuis, en dan was daar 'n versoek gewees, die diensentrum het nog net vleis tot, ek dink Vrydag, volgende Vrydag, as daar iemand is wat weet van mense wat bees het, wat deur 'n trok gestamp is, of wat deur die weerlig raak geslaan is, asseblief die diensentrum met dringend vleis nodig. Of is dit nie daai vleis nie? Nee, hy sê nie daai vleis nie. Ons soek goeie vleis vir die diensentrum asseblief. Kom ons word stil, dan raak ons bewus van die Here se teenwoordigheid. Hier in Jesaja 42 staan hierdie mooi woorde. Kyk, hier is my diensknegt wat ek ondersteun. My uitverkorene in wie my binneste vreugde vind.
Ek het my gees op hom laat kom. Hy sal reg vir die nasie laat deurbreek. Hy sal nie om hulp roep en nie uitroep nie. Hy sal nie sy stem op straat laat hoor nie. 'n Geknakte riet sal hy nie afgebreek nie. 'n Dowwe lampet sal nie uitdoof nie. In getrouheid sal hy reg laat deurbreek. Hy sal nie weifel en nie geknak word nie, totdat hy reg op die aarde gevestig het. Amen. Terwyl ons so sit en ons harte oopbreek vir die Here en smeek vir sy teenwoordigheid, laat hy ons kom aanraak. Kom ons sing hierdie lied saam met die Here, saam met die video. Here, ek vergeet so gou. Kom ons groet mekaar in die naam van die drie enige God vanmôre. Dat ons sal weet, hy is hier om elkeen van ons aan te raak. Hy het ons geroep, hy is hier vanmôre met 'n doel, sodat hy u kan kom skep en herskep tot eer van sy naam. Genade en vrede vir ons van God ons Vader en Jesus Christus en die kragtevolle werking van die Heilige Gees. Amen. As 'n antwoord op Here se teenwoordigheid, kom ons staan dan loof ons hom saam met die orgel met hierdie pragtige lied. Kom dank nou almal God, vers 1, 2 en 3 staande asseblief.
is dit nie so wonderlik om hierdie liedere te sing met hierdie woorde van God se genade, sy grootheid, sy goedheid, sy redding wat hy vir ons kom bewerkstellig het in Jesus Christus nie. Daarom moet ons vir mekaar altyd die wet of die opsomming van die wet voorhou om te weet dat dit vir ons 'n aanduiding is hoekom het ons die Here nodig in ons lewe. Sonder hom is ons verlore. Kom ek lees vir die opsomming van die wet, hierdie keer uit Matteus 22. Die vraag oor die belangrikste gebod. Die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die swye opgelê het hulle by mekaar kom en een van hulle wetskenner het vervolgens 'n vraag gestel om hom te toets. Meester, wat is die belangrikste gebod in die wet? Hy het vir hom sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dis die belangrikste en die eerste gebod. Die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. En wanneer ons vanmôre hierso sit, ons het daai sekerheid dat Jesus Christus jou saligmaker en verlosser is. Jy weet dat hy vir jou gesterf het aan die kruis. Hoor hierdie mooi belofte uit Psalm 103. Barmhartig en genadig is die Here, geduldig en oorvloedig in troue liefde. Hy beskuldig nie vir ewig nie en bly nie vir ewig toornig nie. Hy behandel ons nie ooreenkomstig ons sonde nie en vergeld ons nie ooreenkomstig ons sondeskuld nie. Want so hoog as wat die hemel bo die aarde is, so troon sy troue liefde uit bo die wat vir hom ontzag het. So ver as wat die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat vir hom ontzag het. Kom ons staan, dan sing ons hierdie pragtige lied saam met die video. Prys die Heer en daarna doen ons die geloofsbelijdenis waarna u wie sit lekker inneem. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het,
wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Dankie, kan jy sit plek in, ja? Die volgende lied wat ons gesing is die gebed, die Onse Vader, is 'n voorbereiding vir die Here om ons harte oop te maak, ontvanklik te maak vir sy woord. Terwyl ons so sit, kom ons sing saam met die orgel die Onse Vader saam asseblief. Die gedeelte wat ons vanmôre lees is Matteus 3, daar vanaf vers 13 tot 17. Matteus 3, daar 13 tot 17. Het gaan oor die doop van Jesus. Toe het Jesus van Galilea af by Jordaan aangekom. Hy het na Johannes gegaan om deur hom gedoop te word. Maar Johannes het hom probeer teëgaan met die woorde: Ek behoort deur u gedoop te word en u kom na my. Jesus het hom geantwoord: Laat dit nou toe, want dit is goed dat ons op hierdie manier alle geregtigheid vervul. Johannes het toe ingestem. Nadat Jesus gedoop is, het hy dadelik uit die water opgestaan. Met eens het die hemel vir hom oopgegaan en hy het die Gees van God soos 'n duif op hom sien neerdal. Met eens het 'n stem uit die hemel gesê: Dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Net tot sover die skriflesing. Ons is besig met 'n reeks oor Jesus se vroeë bediening. Ons het laasweek begin met Jesus se kinderdae. Daar was sy ouers na die Paasfees toe gaan het en hy weggeraak het, hom gesoek het, het hom uiteindelik in die tempel gekry. En hy was maar 12 jaar oud en natuurlik het hulle geraas, was angstig. Wat maak hy daar? En die mense, hy het geluister na die skrifgeleerdes en die skrifgeleerdes, die fariseërs en die priesters, en almal was verbaas oor sy wysheid en sy kennis, hoe hy na hulle geluister het. En hoe hy toe van daar weggegaan het, gehoorsaam was aan sy ouers, en sy wysheid het meer toegeneem, en hoe hy meer gegroei het in die omgewing waar hy gebly het. Hierdie week fokus ons nou
op Jesus se doop. Maar om Jesus se doop te verstaan, moet ons eers kyk na Johannes die Doper. Nou Johannes die Doper, die doel van hoekom hy daar was, leen sy naam, Johannes die Doper. Johannes se werk was om voor Jesus uit te gaan, om die voorbereidingswerk te doen vir die een wat sou kom. En hy het hierdie boodskap gehad, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel is op hande. Hy was immers die een van wie die profeet Jesaja gepraat het, toe hy gesê het, 'n stem van iemand wat roep in die woestyn, maak die pad vir die Here gereed, maak sy paaie reguit. Ja, as ons eers bietjie net kyk, wat beteken die woordjie bekeer? Bekeer is 'n woord wat ons baie in die kerke gebruik, hoe jy moet jouself bekeer, tot bekering kom, maar ek wil net hê ons moet vinnig weer met mekaar gesels oor die woordjie bekeer. Want voordat bekeer nie plaasvind nie, verander niks nie. Dit is soos, ek sê altyd vir mense, en ek vertel dit baie ook, is soos my golfswing. 'n Mens swing dieselfde swing en dan verwag jy gaan elke keer dieselfde doen, maar jy verwag jy uitkoms moet anders wees. Voordat daar nie 'n verandering gaan plaasvind nie, gaan daar nie 'n uitkoms wees wat gaan verander nie. As jy nie gaan tot bekering kom nie, gaan jou lewe nie verander nie. Daarom is bekering kardinaal belangrik. En wanneer ons met bekering praat, so ver dit gaan oor ons geloofslewe, dan sal mense sê, maar het gaan seker oor jou sonde, om ontslae te raak van jou sonde. Dit is nog 'n ding, sodat ek nie meer sonde moet hê nie. In een stuk navorsing wat ek gelees het, gebruik die persoon nogal 'n bietjie van 'n bar voorbeeld, maar nogal 'n goeie voorbeeld. Hy sê, as jy net wil ontslae raak van jou sonde, hy sê, moet jy net doodgaan. Hy sê, want het jy al gekyk na 'n persoon wat dood is? 'n Persoon wat dood is, het nie meer sonde nie. 'n Liggaam wat daar lê, het net nie meer sonde nie. Natuurlik is daar baie te vra oor die totaliteit van die persoon, wat word van die persoon. Uiteindelik gaan hulle vir ewig in God se teenwoordigheid wees, wat ons noem hemel, en vir ewig nie in sy teenwoordigheid, wat ons noem hel. Maar hy sê, as jy net wil praat oor die los van sonde, wegkom van sonde, moet jy maar net sterf. Maar bekeer het 'n ander tipe betekenis. Dit het in die Bybelse tyd 'n meer diepere betekenis gehad. Dit was nie net om anders te dink nie, maar dit was letterlik om anders te draai. Dit was 'n totale manier van heroorweging in alles wat ons doen. Nou, daar's nog 'n mooi voorbeeld wat gebruik was. Nou, ek hoop, ek gaan in my voor moet staan om dit te verduidelik. Hulle het gesê, dit is wanneer jy loop, en jy loop op hierdie pad wat jy gaan, en jy weet op hierdie pad wat jy loop, nou ons weet, dit is wanneer ons vir mekaar sê, dis waar die Heilige Gees met ons begin gesels. Dis waar jy begin besef, hierdie pad waarmee ek nou besig is, hierdie koers wat ek nou loop, hierdie pad breek alle verhoudings met God, breek alle verhoudings met my familie, breek alle verhoudings met vriende, is besig om my verhouding met die natuur, met die skepping te breek. Ek selfs besig om myself te na te kom. Hierdie koers van my lewe is nie 'n goeie koers wat ek nou mee besig is nie. Ons noem daai woord om tot inkeer te kom, tot die besef te kom. Dis hoekom ons ook vir mekaar die wet lees, want dis die spieël waarna jy kyk. En dan is die woord wat hulle sê bekeer, letterlik wat jy moet doen, is jy moet jou skoene uittrek. Nou, ek hoop my, ek het nie gate in my kouse nie. My ma sê altyd, jou onderbroek en jou kouse moet nooit gate hê nie. Weet nooit wat gaan gebeur nie. Is letterlik om jou skoene uit te trek, jou skoene om te draai op die ander pad, en dan weer jou skoene aan te trek, en in die ander rigting te loop. Nou moet hulle weer vaskom. En te sê, ek gaan nie meer op daai koers nie, maar ek gaan op daai koers wat ek moet gaan. En daai lewe te los wat daarmee besig was, en in hierdie pad te stap. Dit is wat bekeer beteken, is om 'n omkeer te maak, en in die teenoorgestelde rigting te begin beweeg, wat van jou gepraat. Dis 'n radikale ander manier van dink. Dis 'n radikale manier van optree. Want anders te hoor ons God se woord, maar ons doen nog steeds dieselfde. Dis om te glo in God, maar nog steeds beheer te vat van jou eie lewe. Dis om 'n lewe te hê wat geen vrug dra nie, en dis kom Johannes vir ons sê, ons lewe wat moet nie vrug dra, maar ons moet 'n lewe begin lewe in geloof wat vrug bring. Daarom is dit 'n radikale lewensverandering, 'n nuwe rigting, nuwe loyaliteit, nuwe planne, nuwe dinge wat moet gebeur. Nou, dit klink eenvoudig. Maar om dit reg te kry, moet daar nuwe neurobane in jou brein ontwikkel word. Jy moet nuwe habits aanleer. Dit verg verskriklik baie energie. Dit vat krag om nee dankie te sê vir daai goed wat jy op daai pad getrek het, om jou te begelei het op daai pad, daai keuses wat jy gemaak het. Dit vat nogal baie om 'n omdraai te maak, en dis hoekom ons die kragtevolle werking van die Heilige Gees nodig het.
En dis hoekom hierdie gedeelte wat ons vandag lees so belangrik is. Want dis eers wanneer jy na God toe draai, wanneer jy werklik kan begin verander. Dit kan net wees vanuit sy teenwoordigheid waar hy plaasvind. Dis hoekom hierdie boodskap was, bekeer julle, want die koninkryk van God, die hemel het naby gekom. Of die boodskap soos in die ander verse, bekeer julle, laat julle doop, en God sal julle sondes vergewe. As ons hierdie gedeelte lees wat hier geskryf word, daar's 'n verlossingsboodskap aan. Julle moenie verlore gaan nie, God wil hê julle moet in sy midde, in sy teenwoordigheid wees. Maar nou moet ons mooi dink wat hier aan die gebeur is. Johannes die Doper gaan na die Jode toe. Die mense wat juis gedink het hulle is God se volk. Die mense wat reg in die begin vanaf Genesis die verbond gesluit is met Abraham en hulle glo, hulle is die kinders van Abraham, daai 12 stamme, daai Josef en sy klomp boeties. Hulle is die mense wat juis gedog het, hulle het die sekerheid dat hulle God se volk is. Nou kom Johannes na hierdie mense toe en sê vir hulle, bekeer julle. Kom tot inkeer, julle moet julle lewe verander, julle kan dit alleenlik doen. Julle moet op 'n ander weg begin stap. Daarom is die simboliek, dit wat hier teenwoordig is in hierdie teks, kardinaal belangrik vir elkeen van ons. Kom ons kyk 'n bietjie na die elemente van hierdie teks en wat dit beteken het. As ons sommer net begin eers dink na die water wat gebruik is. Mense sal nou dink, was dit nie vir daai mense crazy, laat hier ewe skielik 'n ou uit die woestyn uitkom met 'n kameelhaar en 'n leerband om net eet sprinkane, en ewe skielik kom sê hy, kom in hierdie rivier en laat ek julle doop. Sou dit nie vreemd gewees het vir hulle om so op te tree nie. Maar daar was in die Joodse tradisie, was daar rituele gewees, wat naby gekom het aan hierdie manier van doen, wat vir hulle aanvaarbaar was. Die eerste ene wat hulle noem die mikwa, dit was volgens die wette van Moses, daar in Levitikus is hierdie gebruik. En ons moet versigtig wees, dus hoekom ek dit vir julle wil uitwys, en as ek myself nie genoeg reg uitdruk nie, of as daar's enige verwarring, asseblief kom praat met my na die tyd, want ek wil nie hê dat daar enige illusie moet wees, dat hierdie te naby aan die doop gebring word nie, dis juis waar Jesus Christus inkom. Maar die mikwa was 'n gebruik gewees in die Joodse tradisie volgens die wet van Moses. En in die mikwa was daar dan hierdie bad, die mikwa bad, wat mensgemaak was, wat hulle klippe uitgekap het, waar jy in hierdie bad ingestap het. Dit was 'n reinigingsritueel gewees. So wanneer jy in hierdie bad ingestap het, dan moes daar niks tussen jou en God gestaan het nie. So jou hare moes losgemaak gewees het, dan mag nie sandale wees nie, dan mag nie klere wees nie, dan mag nie juweliersware wees nie. Jy gaan in hierdie bad in en sê, dan mag niks tussen my God nie. Ek kom plaas myself volledig in die teenwoordigheid van God. Daar's ook nie 'n ander persoon wat jou gaan vat en jou onder hierdie water indruk nie. Jy moet dit by jouself doen en jy moet volledig onder hierdie water gaan om uit hierdie water uit te kom. Dit was 'n reinigingsritueel wat plaasgevind het. Niks mag tussen jou en God gestaan nie. Jy gaan heeltemal onder die water en die betekens was nie die vergewing van sondes nie. Dit was 'n ritueel vir reiniging. Jy het jou voorberei om na byvoorbeeld die feeste toe gaan, soos die Paschafees, om nie aan tempel te gaan aanbid, vir 'n huwelik, en dit het baie maal gebeur met vroue, byvoorbeeld, na geboorte, sekere tye van die maand, maar wanneer mense gevoel hulle het nodig om vir God te gaan skyn, dan het hulle hierdie ritueel gepad. Simbolies, ek is gereed om vir God te gaan staan. Maar belangrik, dis gereeld gedoen, self gedoen, rituele reinheid, nie die bekering van die hart nie. Die tweede een wat hulle geken het, was hulle het genoem 'n proselietdoop. Nou die ander ene kom nog daarom uit die wette van Moses uit Levitikus uit. Hierdie ene kom glad nie in God se woord eens voor nie. Dit was 'n ritueel wat geïmplementeer is so 400 voor Christus tot so 1 eeu na Christus, en dit kom uit die Mishnah in die Talmud uit, die Joodse geskrifte. En wat hier gebeur het is dat wanneer 'n persoon wat 'n heiden is, 'n nie-Jood, 'n ou van 'n persoon, 'n meisie van man van 'n ander nasie, besluit hulle gaan deel word van hierdie Joodse tradisie. Hulle wil God aanneem as hulle God, of dit nou is hulle trou in hierdie familie of vir watse rede ook al, moes hulle eers deur hierdie proselietdoop gegaan het. En deel daarvan was gewees, as dit nou 'n man is, moes jy jou eers laat besny, sodat jy, soos wat dit gebruik was vir die Joodse mans. Tweede moes jy dan deur hierdie mikwa bad gaan vir die reinigingsding, en dan moes jy gegaan het 'n offer by die tempel gebring het. Wanneer dit 'n vrou was, kon sy natuurlik, moes sy net tot die onderdompeling gaan, en dan moes die offer gebring word. Wanneer ons kom by die woestyngedeelte, waar Johannes die mense in die woestyn ingebring het,
Want hy roep hulle uit hierdie stad, in die afsondering, in die leegheid van hierdie woestyn in. Nou, ons weet God praat met mense in die woestyn. Hy het gepraat met Israel, hy het gepraat met Moses, hy het gepraat met Elia, hy gaan praat met hulle daarso in die woestyn. Maar hy roep hulle uit hierdie woestyn uit, weg van die stad af. En daar kom hierdie verandering wat moet plaasvind. Nie in die gejaag van die stad nie, nie daar waar die godsdienstbeoefening plaasvind nie, maar hierso in die stad waar daar geen, wat hulle enige pretensie kan hê, maskers kan opsit nie, geen status kan hê nie, geen rituele beoefen word nie, bloot waar jy jouself kan kom, vir God kan kom blootleer, roep hy in die woestyn. Maar die bekering in die woestyn het ook gesê, dit bring afstand van daai gemak, daai pad wat jy gewoond was om te stap, alles wat maar net deel van jou normale doen en late was, wat vir jou gemaklik is, om uit jou gewone normaal van lewe te kom, daai in iets niets, daai wat baie energie vat, die woestyn om te sê, breek weg daarvan af. Natuurlik was dit ook 'n profetiese, die woestyn, deel van die profesie, ons gaan weer nou sien, 'n stem van een wat roep uit die woestyn uit. Die pad word nie in die tempel voorberei vir die Jesus Christus, die Messias wat kom nie. Dit is nogal 'n belangrike voorbeeld. Nie die godsdienstbeoefening, nie die ritueel nie, maar die pad word voorberei daar in die woestyn. 'n Simbool waar mense kan sê, maar hierdie leegheid, hierdie dors, hierdie behoefte wat in jou hart kan sê, vind jy dan daar, juis in die woestyn. Dis vir ons nogal 'n mooi betekenis om te sê, iewers in jou bestaan, het jy miskien hierdie woestynmomente, of hierdie leegheid, waar jy voel maar jy het nodig dat die Here weer die koning van jou hart sal word. Sy plek kan kom inneem, net soos wat Johannes hierdie mense te geroep het, weg van hulle normaal af, om tot inkeer te kom. Hierdie is so kardinaal belangrik. Hy roep hierdie volk weer in die woestyn en wat hulle terug laat dink, daarso in Exodus. Nou dink bietjie mooi weer, die hele Exodus verhaal is van toepassing op Jesus se verhaal. Sy die volk van God sit daar in Egipte, hulle het groot verdrukking, hulle vra vir verlossing, hulle roep tot God vir verlossing. God stuur vir Moses om hulle te kom verlos. Ons onthou al daai pla wat gebeur het, toe uiteindelik die dood van die eersgeborene, die bloed wat aan die kusyn gesmeer is, van die lam wat sy bene nie gebreek is nie, die vader so hulle kan trek, en toe is die pasgemaal ingestel daar, hulle trek in die woestyn in, kom by die berg, kry die 10 gebooie, vir 40 jaar trek hulle deur hierdie woestyn. God voorsien vir hulle wat hulle kos, wat hulle nie gewoond aan was nie, manna en kwartels, hy het 'n klip met water wat die tradisie sê, wat agter hulle aanrol, wat vir hulle water voorsien. Maar God vorm sy mense, sodat hulle sal gehoorsaam wees aan hom, sodat hulle afhanklik sal wees van hom, sodat hulle sal weet, maar hy lei hulle met 'n wolkkolom en 'n vuurkolom, dat hy hulle vat na die beloofde land toe. In afhanklikheid leef hulle van hierdie God wat voorsien. En hierdie woestyngebeure wat hier plaasvind, herinner hulle weer van hierdie God wat hulle verdrukking gehoor het. Vir ons is dit net so van toepassing. Ons sit miskien nie meer in Egipte nie, maar ons sit onder die verdrukking van die sonde. Al daardie wat jy op die verkeerde paaie wil gaan, wat jy wil wegvat van God af, jou verhouding met God. Daarom kom en hy stuur Jesus Christus om ons te kom verlos. Hy kom skep vir ons 'n pad na die ewige lewe toe. En hy sê net soos wat Moses met God die pad God met die volk gestap en met die wolkkolom en vuurkolom, gee hy vir ons sy woord in die Heilige Gees om met ons hierdie pad te gaan. Hy voed ons deur sy woord. Hy vorm ons net soos wat hy sy volk voed het. En hierdie woestynmomente herinner hulle aan. Die woestyn was die plek waar hulle die keuse moes maak. Gaan jy wegkruip of gaan jy kies? Dit was die keuse besluit, gaan ek draai na God toe of gaan ek op my eie aan? Net so is die Jordaanrivier van toepassing 'n mooi simboliek. Want net so by daai Exodus verhaal toe hulle nou deur die woestyn is, was die Jordaanrivier die laaste grens wat hulle moes oorsteek om die beloofde land in te geneem het. Ons sien dit daar in Josua. Die laaste grens wat hulle moes om die beloofde land in te neem. Daarom is hierdie Jordaanrivier 'n simbool wat jy van die grens, van die nuwe lewe wat jy moet inneem. Die oorgang van die oue na die nuwe in 'n mens se bestaan. Daarom is die vraag, wat in ons harte, waar en op watter wyse
gaan jy plek maak vir die Here in jou hart. En wat is daai laaste grens, die Jordaan grens, wat maak dat jy nie net kan oorgee nie, wat jy net nie kan let go, wat jy net nie kan los om te stap in daardie rigting nie. Hierdie simboliek wat so diep is. Want hierdie Jordaan het nog betekenisse. Dit was ook 'n simbool van oordeel. Johannes sê vir daai klomp skrifgeleerdes en fariseërs, lê die byle nie al teen die wortels nie. Daar's 'n oordeel wat gespreek word. Maar net so is die Jordaan ook 'n plek van 'n redding wat geopenbaar word. Want dit was die plek waar Jesus Christus gedoop word, wat ons nou gaan lees, wat ons nou gaan hanteer. So daarom is die plek, ek kies God of kies ek myself. En dis wat elke dag van jou lewe gebeur, wat die Heilige Gees aan jou deur kom klop. Maar hoekom? Hierdie mense wat uit die stam van Abraham kom, hulle is baie erg oor hulle geslagsregisters. Hulle is baie erg oor die hantering van die wet. As jy die wet so onderhou, dan gaan dis my pad oop na die hemel toe. Ek net die regte familie en ek moet die wette doen. Al die rituele, ek moet gaan oor hierdie reiniging. Hoekom hulle? Jy sien wat gebeur is. Jy probeer op jou eie by God uitkom. Jy probeer met vroomheid, met doen, met godsdienstige beoefening, rituele soos daai mikvah-bad, probeer jy jou verhouding met God bewerkstellig. Jy gaan dit nie regkry nie. Die redding kom van Jesus Christus af. En dis hoekom hierdie teks vanmôre so belangrik is. Alles begin by hierdie teks. Want die vraag moet wees, maar hoekom is Jesus gedoop? Hy het dan nie sonde gehad nie. Hoekom moes hy gedoop word? As Jesus, het gaan oor die Heilige Gees, hoe kan hy die Heilige Gees ontvang? Hy is dan self God, hoe kan hy iets ontvang waarvan hy reeds deel is? Jy sien, die pad van verlossing begin hier. Ons weet, elkeen van ons, dat Jesus Christus vir jou gesterf het aan die kruis. Dat jy weet dat eendag kan jy vir ewig in God se teenwoordigheid gaan staan. Jy weet as jy sterf, waar gaan jy eendag heen? Maar nie net al eendag nie, maar nou alreeds leef ons gedeeltelik in God se teenwoordigheid. Dis kom ons mekaar die seën uitspreek, want ons leef vanuit sy liefde, vanuit sy genade, vanuit die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat saam met ons die reis aanpak. Want Jesus Christus het ons sondes op hom geneem, die een wat sonder sonde was, en vir ons ingetree in sy plek. In elkeen van ons se plek. Hy het die prys betaal, sodat ons aangeneem word, weergebore word, volledig deel van die liggaam, kinders van God kan word. Ons word deel van hierdie verbond van die Ou Testament, deur Jesus Christus, en dit begin hier. Johannes se doop was die profesie wat sê, hy berei die pad voor. En dit kom tot vervulling, dat hierdie Jesus gedoop moet word, sodat hierdie profesie vervul word, dat Jesus Christus die Messias is. Hy moet gedoop word, omdat hy nie sonde gehad het nie. Hy kom en hy vereenselwig hom met elkeen van ons. Die een wat sonder sonde word, kry die sonde, vereenselwig hom met ons, sodat hy ons sondes op kan dra. Paulus skryf dan 2 Korintiërs 5, Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaars behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus, deur God vrygespreek kan wees. Jesus Christus, die perfekte mens, het op daardie moment sy aardse bediening begin. Op daardie moment het hy sy roeping, dit wat God van hom gevra het, sê, ek gaan volgens God se wil optree in hierdie wêreld. Wanneer Jesus hom laat identifiseer hy met elkeen van ons God se volk. Hy volledig met hierdie heilsplan, heil beteken verlossing, God se groot ingryp in die wêreld. In vers 15, Johannes sê, maar ek moet nie deur u kan nie deur my gedoop word nie, ek moet eerder deur u gedoop word. Dan sê Jesus Christus daar in vers 15, laat dit nou toe, want dit is goed dat ons op hierdie manier alle geregtigheid laat vervul. Daardie woord, daai een woordjie, alle geregtigheid, is vir ons kardinaal belangrik, want dit beteken, almal wat Jesus Christus aanneem, hierdie reis wat begin, daar by die doop, waar daai reis van sy kruisiging alreeds begin het, sy pad wat hy stap om mense deel te maak, en sterf aan die kruis, is ons reeds alle geregtigheid ingesluit, sodat ons weet ons deel daarin. Die uitstorting van die Heilige Gees was 'n bevestiging dat God sê, hierdie is my seun in wie ek welbehaag het. En die uitstorting van die Heilige Gees was soos om God wat sê, ek waarborg dat hierdie my seun is om hierdie reis mee te gaan aanpak.
Dit was in die Ou Testament 'n gebruik gewees wanneer 'n koning gesalf is of wanneer iemand gestuur het, was daar 'n salwing gewees om te sê hierdie is 'n persoon met 'n spesifieke taak in hierdie wêreld. En daarom die uitstorting van die Heilige Gees bekragtig Jesus se bediening, sy sending wat hy moet gaan doen in hierdie wêreld. Dis die merk van Jesus se aardse bediening wat aangebreek het. Daarom is die boodskap van toe af: bekeer julle, want die evangelie het aangebreek. Jesus getree die wêreld in genade en nooi mense uit. Die evangelie, hy sterf vir ons, hy tree vir ons in. Niks wat jy kan doen as mens nie. Hy wat volledig vir ons gaan intree by God vir ons 'n plek voorberei. Die evangelie het aangebreek. Daarom is dit tyd om jou te bekeer. Dit bring ons by die vraag nederigheid. Dink mooi. Jesus, seun van God, het die vorm van 'n mens aangeneem. Het die vorm van 'n slaaf aangeneem. Is verneder tot aan 'n sterf aan 'n kruis. Verneder tot in die dood. Het opgestaan uit die dode, sodat elkeen van ons die lewe kan hê. Het jy jouself al self gevra, as Jesus gesê het, ek wil nie aarde toe gaan nie, waar het dit ons gelos? As Jesus gesê het, ek gaan nie die troon van die hemel los vir 'n troon nie op aarde nie, as hy nie nederig genoeg was om dit nie te doen nie. As Jesus Christus vernederend deur die aarde beweeg het, as Jesus geslaan en gespot is en gekruisig is, waar het dit ons gelos? Jesus is verneder, hy het nederig geword, sodat elkeen van ons hierdie geleentheid kan hê om 'n nuwe lewe, 'n nuwe bestaan, 'n radikale verandering, 'n nuwe denke kan hê in sy teenwoordigheid. Jou woestyntyd, jou Jordaanrivier uit daai grens, hoef nie te wees nie. Daarom sê die Here, ons weet ook, dit gaan nie maklik wees nie, dis kom hy vir ons die Heilige Gees gee om ons te help. Dis kom hy vir ons die opdrag gee, sê, leer en onderrig mekaar, stap saam die pad, hou mekaar vas, leer julle kinders van kleinstyd af, want dit is vir hulle moeilik, hulle moet verstaan hierdie paaie wat hulle moet kies. Maar ons moet by daai moment kom en sê, Here, word die koning van ons hart. En dit verg nederigheid, waar jy moet sterf aan jouself en kan oorgee. Want die Here het nederig geword vir jou. Bekering kry totaal 'n nuwe boodskap. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, U vra van ons om agter U aan te loop. Net soos wat U mense geroep het deur die eeue, vissers geroep het, sê volg my. Ons moet letterlik ons skoene uittrek, omdraai en die nuwe weg volg. Nie die weg van die wêreld nie, maar werklik die weg wat U vir ons kom baan het. As ons soek na vrede en geluk en hoop, al daai skatte wat ons eintlik na smag in ons bestaan, goed wat ons probeer met ons aardse manier van koop en doen, wat ons probeer self bewerkstellig. En ons kry dit nie reg nie. Dit veroorsaak net meer ongeluk, meer konflik, meer spanning. Ons moet net terugkeer, tot inkeer kom en terugkeer. Dankie, o Heilige Gees, dat U aanhou klop. Dankie, Here, dat ons weet, U reik die heeltyd na ons toe uit. Dankie, ons almagtige Vader, dat U ons so lief het. Dat U daai weg vir ons oopmaak. Dankie dat ons die voorreg het om in U teenwoordigheid te leef. Mag hierdie doop van ons Here Jesus Christus, dat ons besef, ons hoef niks te doen om onsself te reinig. Ons hoef niks te doen om deel te word van 'n volk soos daai proseliet doop nie. U Jesus Christus het alles vir ons kom doen. Al wat ons moet doen, is om sê dankie, ja Here, en U groot genade neem my aan. En om vou te word met die goedheid van God. Seën elkeen van ons met daardie spanning, om te weet, God wil nie hê een van ons moet op daai verkeerde paaie bly voortloop nie. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Daar's nou geleentheid om die Here te dien met die offergawes.
Vriende, kom ons staan, net soos wat hulle daar in die woestyn alle maskers kon neerlê, hulle harte oopmaak het vir die Here, sê Here, ons gee ons lewe totaal oor. Kom ons staan en sing ons hierdie lied saam met die video. U is alles vir my, en dan bly staan en spreek ons mekaar die seën uit. Kom ons staan asseblief. Kom ons spreek dan die seën op mekaar uit. En mag dit vir ons krag gee en 'n bevestiging en dra in hierdie week wat kom aan wie ons behoort. Mag die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met u wees van nou af tot in alle ewigheid. Amen.